Goeiemôre, Dok Nat wat praat. Ek kry by iemand 'n pin location, soos die Engelse sou sê. Ek moet na hierdie persoon se huis toe gaan, en toe ek nou op die pin location ry, vat hierdie pin location my geheel en al na 'n verkeerde plek toe, en ek skakel die persoon, ek sê ek is voor jou hek, ek is voor jou deur, en hy sê nee, maar lui die klokkie. Ek sê nee, maar ek het, maar hier's niemand hier nie, en hy sê beskryf dan net vir my die huis. En toe is ek in die heeltemal verkeerde straat en heeltemal verkeerde plek, want jy sien die GPS het my na 'n verkeerde plek toe gevat. En nou ja, terwyl ek nou oor dit dink, toe besef ek, partykeer luister ons nie altyd na die stem van die Here nie, en hy wil hê ons moet sekere dinge goeders doen, sy wil, sy manier, en as ons net na die stem van die Here luister, dan gaan ons elke keer op die regte bestemming uitkom, dan gaan ons die regte besluite maak. My vriend, partykeer is dit net belangrik om te luister na Jesus, en ek kan u verseker, u sal wel elke keer 'n wenner wees. Jy sal wel elke keer op die regte punt, op die regte plek uitkom. Luister net na die stem van die Here. Jesus gaan jou verseker nie op die verkeerde pad lei nie, en jy sal 'n wenner wees tot in lengte van dae. Herlewingsgroete.